Hallo my sopnat mense. Happy Thursday, julle. Is 'n Thirsty Thursday. I love her down. Ooh, sy is my favorite. Julle, ek het nou net gewas. Dit is hoekom ek sterretjies op my gesig het, because there is a lot of niggies going on there. Ek dink ek is hier op my periods. But ja, ons gaan nou 'n lekker sopnat eat with me doen volgens 'n squad voor naweek, maar my ma het vanaand vir ons 'n baie lekker plate gemaak vir supper. It's really giving Sondag kos. I love this for us. Oh, kom ons bid en dan eet ons. Wag gou julle, het julle gesien ek het 'n vars fade? Vat dit gou in. Julle, ek voel so anders as ek video's vir julle record en my fade is vars. My barber het my sopnat ingesit. Weet julle, ek gaan vir haar tag hier in die captions, maar ek gaan nie weer WhatsApp nommer sit nie, want laas maar toe bel julle vir haar om vir my te WhatsApp en oh, it was a lot. Oh, my voel soos 'n mooi, mooi man, jong, joh. Ons bid eers. Seën ons Vader, seën ons ete, laat ons nie aan nooit te geete. Baie dankie, liewe Heer. Amen. Amen. Kom ons eet gou 'n aartappeltjie. Oh, julle, ek is nog altyd redelik honger hoor, want dit is nou al 2:07. Ek het net toe maar 'n bakkie noedels geëet, maar ek het lekker verversings gekry, want ek en my peetma, die 12-jarige meisiekindjie, sy verjaar vandag. Haar naam is Bethany. Ag, sy is so oulik. Ons het vir haar surprise for haar birthday. Hallo. O ja, wag, behalwe Staan nie. Ja, ek was nie seker. Sopnat mense. Wat gaan ons doen nou? 12, lekker meisie. Dis nou amper uit 10. Hier kom jy, Betty. I love your Ek het ons work. lanklaas gesien. Jy gaan nog net so maar en langs is jou mother. Hi Betty, happy Sy is birthday. pragtig. Dis mooi. Ek is klaar met die booster. Hi, julle, dis nice hoor. En toe het haar ma mos nou daai lekker goedjies vir my gegee. Ag, ek is so sopnat vir hulle. En ek is so sopnat vir Bethany en ek eer die Here vir jou lewe hoor, my sopnat kindjie. Happy vir jou en happy vir my. My ma se mac and cheese is so sopnat. Julle weet mos hoe voel ek oor fried chicken. Ek weet ek maak baie lekker fried chicken, maar my ma se fried chicken. Juicy. Klokkies, kies, meisie. Van môre aan is ons hier by die huisie. Want dit is mos meneer en mevrou Victoria Park. Ek is mos 'n special guest daar en Eva gaan model. En ek is so opgewonde om vir julle te sien. Julle kan nog kaartjies by die deur kry as julle nog nie 'n kaartjie het. I have such a stunning outfit for tomorrow night. Obviously gaan ek vir julle saamvat. Dit is skorsie en wortel. She looks stunning. Ek weet nie wanneer laas ek skorsies geëet het. It's lekker warm. Het julle geweet as jy nie 'n skorsie eet met ietsie, dan het dit geen voedingswaarde vir jou nie. So I love that it's with soet wortels now. Ek het vergeet hoe nice is 'n skorsie, jong. Jo. I love the kings and the queens in the warm. Hoe julle daai song is in my kop, want dit is eenwel is 'n song van meneer en my juffrou en dit is nou sy oefen elke dag. Oeh, ekskuus julle. As nou my tweede week terug na my verlof, but I must say that I'm still adjusting to getting into this life again. Daai aartappeltjies was ook in die meel gedruk, jy kan proe. Oh, yo, Michelle. I love your work. My tempel se kamer se deure het nou oopgewy. Ekskuus, joh, ek is so onmanierlik, noem vir my die vark in die verhaal. Joh, julle, ek voel weer soos 'n nuwe mens met die kat. 'n Fade vir 'n man is soos make-up vir 'n vrou. Ek gaan gou net 'n happie van alles saamvat en dan gaan ek vir julle verlaat, want ek wil die res van my bord kos lekker met Suidooster gaan sit en kyk. Maar ek hou van alles saam. Aartappeltjie, bly wortel, bly hoendertjie. Oeh, ekskuus. Oeh. Het lekker nog net Black Labels gedrink. Daar is my happie van alles. Geselligheid oorheers. My lewe wil gelewe wees. Julle, voor ons mekaar groet, wil ek baie dankie sê vir die van julle wat al reeds die vlogs voor Sopnat e-book gedownload het. Toe ek vanmiddag gekyk het, toe was al 133 van julle. So as julle begin vlogs maak, laat weet vir my hoe vind julle die e-book. Tag my in julle vlogs. Ek wil baie graag julle vlogs sien, julle. En daar is nog steeds die masterclass volgende Saterdag vir die van julle wat reeds opgesign het. Stunning mama, I love your work. Dit gaan in Engels en Afrikaans wees. Ons gaan deep dive in al die topics van die boek. Ek gaan op die live session vir julle wys hoe ek edit, hoe my workflow is. Everything that you want to know. Hoekom kwiel ek? Ek raak so passievol. Ja, julle, die link is in my bio vir die e-book en die masterclass. En dankie dat julle saam met my geëet het. I love your work. Lekker aan. En as weekend môre en die onderwysertjies en die government workers pay die 15de se mense, ek is baie lief vir julle. Mwah. Bye.